Goeiemôre, liewe vriend en vriendin. Dis 'n voorreg vanmôre om saam met julle te praat uit die woord van die Here. Ek wil vanmôre met julle praat oor oor om te vertrou of nie te vertrou nie. Jy sien wanneer wanneer alles in die lewe klop, dis wel boomgang. En en dinge gedurig in plek val, is dit maklik om God te vertrou. Maar wanneer die uitdagings ek kom ons het 'n ander storie. Ons vertroue nie so maklik nie veral wanneer dinge begin uitmekaar val. En dis dan wanneer baie mense op twee gedagtes hanker, moet ek vertrou of moet ek nie? Maar dis dieselfde as om te vra moet ek asemhaal of moet ek nie? Jy sien daar is nie 'n keuse nie. Ek en jy moet vertrou. Solank ons vertroue op God is. Solank ons God vertrou, want jy sien God is verantwoordelik vir alles wat met alles geassosieer word. Daarom sê Hebreërs 1:3 die tweede gedeelte, hy hou alle dinge deur sy magswoord in stand. Jy sien, daar bestaan nie een detail van jou lewe wat wat nie deur God gedek word as jy hom vertrou nie. Psalm 1:7 sê die Here is goed. Hy is 'n toevlug in die tyd van nood is sorg vir die wat by hom skuil. Wanneer jy bes kies om God nie te vertrou nie en op jou eie insig steun, dan maak dit jou die enigste persoon in beheer van die resultate. Met ander woorde, dan is die totale uitkoms in jou lewe net in jou hande en kan jy niemand anders blameer nie. Maar dink jy dat doen wil ek jou vra ken jy die dag van môre? Ou jy jou eie lewe in jou hand kan jy reën maak. Jy ding al vir jou uitgewerk waar jy op jou eie insig gesteun het. Weetter wat sê God se woord in Spreuke 3 vers 5 en 6, vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Ken hom in al jou weë dan sal hy jou paaie reg gelyk maak. Die vraag vanoggend is op wiese pad wil jy loop, jou eie pad of God se pad? Is in die lewe gebeur baie dikwels met ons in, en en soms dan dan voel dit ons kan nie weer opstaan nie. Maar dis in hierdie tye wat die lewe gebeur wat Naam 1 van 7 ons herinner dat ons God se verantwoordelikheid is wanneer ons by hom skuil. Onthou, daar's geen belofte dat die lewe nie met ons sal gebeur nie. Maar wanneer die lewe gebeur, kan ek en jy verseker weet dat God by ons is. Ons is nie alleen nie. Onthou, die vyand se aanvalle sal altyd gebeur en hy's altyd onverdedig. Dis altyd skelm want hy is 'n leienaar. Hy's 'n dief, hy's 'n moordenaar. En hy sal alles gebruik om van jou en my te steel. Hy sal alles gebruik om die wat naby ons is te vernietig en en uiteindelik preparei ons beroof van ons eindbestemming. Daarom is dit noodsaaklik dat ek hier nie sal twyfel nie. Maar ek hier moet vrutpas om vashou aan God en God alleen vertrou. Sien, ons almal het 'n eindbestemming. Dit maak nie saak watter keuse jy in die lewe maak nie. Daar's net twee eindbestemminge. Is ewige lewe of ewige dood. En jouself my vriende en vriendin, kies wat 'n bestemming homne nou is. Maar ek wil jou verseker, solank as wat God jou pad rig, is jy verseker van ewige lewe, al gebeur die lewe in jou. Jou eindbestemming is vas wanneer jy in Christus Jesus geanker is. Onthou, die duiwel is 'n is 'n meester as dit kom by aandag afleibbaarheid. Hy sal elke dag, die hele dag probeer om jou afstand van God te verwyder. Maar die sleutel om dit te boor te kom is onver, onwrikbare vertroue op God en nie jou eie planne nie. Is om God jou hartig te vertrou. Prof illustrasie gaan dit om te wys hoe dat die duiwel werk. Jong seun loop loop op 'n koue wintersoggend en langs die pad sien hy 'n slang wat half dood verkleim lê. Hy stop en kyk na die slang en nie begin die slang met hom te praat. Die slang sê: "Vertel my help asseblief." Ek is besig om te verkleim. Maak my tog net warm. Help my. Ek kan nie antwoord die jong seun want jy gaan my byt, jy's giftig. En dan gaan ek sterf omdat ek jou gehelp het. Nee, antwoord die slang, ek sal jou nie pik nie. Help my asseblief. Ek sal nie die hand pik wat my gehelp het nie. Die jongman laat hom ontpraat en hy tel die slang op, sit hom in sy bors voor. En toe die slang nou lekker warm word van die man se liggaam, het hy begin hy nou rond beweeg hier in die jong seun se bors en met eens pik hy die jong man. Jong sien gryp die slang uit aan aan die kop en gooi hom uit sy uit weg van sy van hom af en later op die grond val en hy skree vir die slang: sê, "Jy het my gepik. Jy het vir my gelieg. Jy het gesê jy's saam in die put en nou gaan ek sterf." Toe antwoord die slang: "Ek het vir jou gelieg. Want ek kan nie anders nie. Dit is my natuur." Is hy nie die duiwel se deel in slag en verwoes omdat dit sy natuur is? Hy kan kom met allerlei mooie praatjies. Hy kan kom met allerlei mooi dinge, maar dis alles leuns. Daarom kan ek en jy niks wat wêrelds is vertrou nie. Jy kan nie eens jou eie vermoë vertrou nie, want dit lê gesetel in jou sondige liggaam. Jou gees word gewederbaar met wedergeboorte, nie jou liggaam nie, nie jou hormone nie. Nee, hierdie goed is is vlees, dit bly sondig. Jou gees word gebeerdbaar, mo dit sny jou vlees vertrou nie. Daarom moet ek nie geduldig wees ons wil onderwerf aan God ons dink ons vermoëns toelaat dat God se gees ons lei en nie ons emosies en ons intellek nie Hierdie mees sê ek net dat ons almal zombies word die oomblik wat ons onsself oorgaande die Here nie nee nee ek ken God ek laat God vrywillig toe om my pad vir my gelyk te maak ek ken God vrywillig in al my weer En omdat ek kies om God te vertrou. En hier's die belangrikste ding wat ek vanmôre vir van u gaan sê. Neem God verantwoordelikheid vir jou en my. Omdat ons kies. Maar wees gewaarsku, die duiwel gebruik geleende jare persone en gebeure, asook die verlede en dinge uit die verlede om ons aandag te verdeel. Jy het reg om ons te laat fokus op die verkeerde goed. Kyk maar, hoeveel kinders in julle van die Here Christene loop rond met depressie, pleeg selfmoord, raak verslaaf aan drank, kerkloos, loop met kwaad en seer en onvergesindheid, ongewens gesindheid in hulle binneste rond. Ek sien hulle vergeet Psalm 103 vers 12 en 13 sê so ver as die ooste van die weste verwyder is, so ver verwyder God ons oortredinge van ons Soos 'n vader hom ontferm oor, oor, oor sy kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom vrees. Christus se bloed was die volmaakte offer vir sonde. God is nie geïnteresseerd in jou verlede nie. As jy hom vandag vertrou, is jou verlede iets waarna hy nooit weer dink hy vat dit weg. Hy maak dit skoon. En weet wat, die duiwel kan jou niks beat behalwe net jou verlede nie. Dis al wat hy kan doen, dis al wat hy het. God is almagtig. God sien môre, weet môre. Die duiwel weet nie. Hy weet net wat van die verlede aangaan. Hy kan vir jou daarom niks vir die toekoms bet nie. En daarom sou hulle altyd kom met die verlede. En die dinge wat jy verkeerd gedoen het en jou daarmee trete. Sien wanneer God na jou kyk, kyk hy na jou deur die bloed van Jesus wat volmagtig is. Dit is wil ek jou vanmôre bemoedig as jy wil iets onthou uit die verlede. Onthou jou oorwinnings. Onthou jou suksesse. Onthou die goeie goedes. Onthou die oorwinnings waar deur die Here jou gelei het. Jy vergeet van die seer en die mislukkings en al die ander slegte dinge in die, die verlede uit. Onthou eerder die vallei van doodskade weer waar God jou hand gevat het en jy daardeur gedra het. Jy sien Dawid het nie liedere geskryf oor sy vernederinge en mislukkings nie. Nee, hy het nie lied geskryf oor die dag toe hy uitgevang is dat hy oorspel pleeg met Batseba nie. Nee, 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 nee. Hy het dit nooit gedoen nie. Hy het nie eers weer daaroor gaan mediteer nie. Hy het gekies om oor die grootheid en die goedheid van God te mediteer. En daarom het hy vir hom lofliedere geskryf. Die Woord sê dis gepas om 'n loflied tot God te sing in alle omstandighede wan die duiwel kan dit nie vat nie skem ons daai ou pinksterliedjie wat sê net goedheid en gun saam my volg al die dae al die dae al die dae van my liefewe net goedheid en gun saam my volg al die dae al die dae al die dae wat ek leef en ek sal woon in die huis van die Here vir ewig En Exelan sit by die feesmaal wat hy vir my berei het. Ek kan hom oor nie sing nie, want my stem kom nie by die hoë note as ek so jous is nie. Maar ek dank die Here dat die hy wil kan in stil kry nie. Ek kan sing alles uit vir die noot af. So ek sien in die woord nadat die die volk uit ballingskap terugkeer na Jeruselem, met Nehemia en Israël weer aanbidding in die tempel instel. En wat is die eerste les wat hulle vir die volk leer? Sleesete Niemia 8 vers 11 As jy weerstandig bedroef nie want die blydskap aan die Here dit is jou beskutting. Hulle keer terug na 'n land waar hulle huise, hulle landerye, hulle goed is kaal gestroop deur die verwoester en die raad aan die volk is moenie dat die gebrek van die land die gebrek aan goed julle mismoedig maak nie. Julle leef oorlewing is nie gestel in wat jy het nie, maar in wie jy het. Jy is afhanklik nie van dit wat jy in besittings het nie, maar dit wie jy in hierdie lewe het. En as jy vir hulle wie jy het, die blydskap in die Here, jy het God aan jou kant. Dit is jou beskerming. Dit is jou behoud. Nou oral hoor ek hoe dat kinders van die Here negativiteit en vrees versprei op Facebook, al hierdie medias. En ons stuur hierdie goedertjies vir mekaar aan. Ens'e kyk wat hy doen nou weer gedoen. Kyk wat gaan, kyk hoe gaan dit. O, oh, waarheen nou? Dis tyd dat ons ons denke oor bietjie verander as ons wil oorleef in die stryd. Dis tyd dat die kerk gesamentlik sy fokus op Christus sal rig. Tyd dat die kerk se energie gefokus raak op Jesus en nie op allerlei twak nie. Het jy al gewonder wat is die verskil tussen 'n tussen 'n laser en 'n lig? Hoe kan 'n gemodereerde laser die staal brand terwyl 'n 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 kragtige lig dit net nie net staal kan warm maak nie? Dit gaan nie deur nie. Die verskil lê een in eenheid. Jy sien algemeen 'n ligbronne soos 'n elektriese gloeilamp straal fotone in alle rigtings uit. 'n Fotoon foton is die kleinste deeltjie wat ons kan waarneem in en, en en dis lig. Um, van enige atoom. En hy hy en, en hy stroom dit uh, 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 hy straal hierdie fotone in alle rigtings uit in gewoonlik oor 'n wye spektrum van golflengtes. Nou die meeste ligbronne is nie koherent nie. Dit word sê golwe is uit fase. Hulle is nie in een golf nie. Hulle so te mekaar en deur mekaar. Daar vind interferensie heeltyd plaas tussen die golwe in kontras Met 'n laser, wie 'n laser straal fotone in 'n baie nou, goed gedefinieerde baan uit om 'n ligstraal te vorm. En die lig van 'n van 'n van 'n laser is dikwels baie is baie na-monokromaties wat uit 'n enkele golflengte of 'n kleur bestaan. En is hoogs koherent en gepolariseer. Met ander woorde, 'n foton wat 'n ligpartikel is, verby verweeg beweeg verby 'n ander foton. 'n vetjie fotom op om saam met hom te beweeg en hulle twee beweeg in dieselfde golflengte in dieselfde rigting. En soos wat hulle by ander fotone verby beweeg, wekkle hierdie fotone op om in dieselfde rigting en in dieselfde golflengte in pas met mekaar beweeg. En dit is hierdie eenheid dan wat aan 'n laser sy krag verskaf. Jy sien 'n lamp het dieselfde hoeveelheid fotone, maar elke een beweeg in sy eie rigting, onafhanklik van mekaar. Hulle meng met mekaar in. Die gevolg hiervan is 'n klomp energie gaan verloor. Wat die lig dan nou baie oneffektief maak. Jy sien, 'n toerna wat laser kan weer 10 mm staal sny, terwyl terwyl 'n 20 wat gloeilamp nie is 'n motor die pad kan vir lig vir 'n motor nie. Omdat hy Loser gefokus is het 'n baie sterk effek. Ons hulle verskille in ons land en ons dorp sien. Ek sê vir môre vra as jy bereid om gefokus op God te vertrou. As ons bereid om ons verskille met ons medegelowiges uit die weg te ry en toe te laat dat God ons saam kan gebruik. As jy wanneer God se kerk in eenheid God se werk wil doen en God vertrou dat sy woord die verskil kan maak, gaan die kerk resultate beleef wat hulle nooit Ek dink dit moontlik is nie. Kom ons gee gehoor aan Paulus se versigtend aan die Filippense in Filippense 2:2. Hy sê maak dan my blydskap volkome deur eensgesind te wees en dieselfde liefde te hê een van siel en een van sin. Kom ons werk saam. En nie te mekaar nie. Kom ons maak saam 'n verskil vir die koninkryk van God een van sin en een van gees een in van hart een van liefde maak 'n verskil vir God se koninkryk kom ons bid saam Hemelvader dankie vir die voorgesig van môre om net bemoedig te word uit u woord Here ons weet ons het nie 'n keuse ons kan net op u vertrou en ons wil net saam op u fokus sodat ons saam 'n verskil kan maak sodat ons saam u koninkryk op aarde kan uitbrei Dankie Here dat wanneer ons gefokus is, dan maak ons 'n verskil. U gefokus op ons eie belang, ons eie dinge, nie maar gefokus op U, die voleinder van ons geloof, Jesus Christus. Bid ek vanmôre vir elke elk een wat hier vanmôre na hierdie video kyk dat U werklik waar in hulle eie lewens deur die lewe deur die, die Heilige Gees, U woord sal lewendig maak en Here dat elkeen sal besef sy verlede is weg. Moenie op die verlede fokus nie. Fokus op wat God in planne instoor vir ons. En ons dank U Vader en Jesus se wonderlike naam. Amen. Mag die Here U ryklik seën. Amen.